Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker naweek gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Het was 'n lekker nat naweek met al die heerlike reën waarmee ons geseën is. Ek hoop julle is reg vir hierdie week. Sommiges het 'n kort week, ander het 'n gewone week en daar's ander wat nou al bietjie met verlof is. Maar maak dit saak? Glad nie, want ons gaan nog steeds lekker saam bid soos ek vir julle gesê het. Ek gaan nog steeds 'n weekgebed bid en 'n naweekgebed. Ons kan nie sonder gebed gaan nie, my boetie en sissa. En ek hoop julle, daar waar julle is, bid net so lekker saam. Here, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir my boetie en sissa te kan bid vandag. Dankie liewe Here, dat U U hand oor ons gehou het hierdie naweek. Dankie vir 'n naweek in ons lewens. Dankie Here vir rus wat ons kon inkry en baie baie dankie liewe Vader dat ons kon opstaan vanoggend om hierdie nuwe week te betree. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa dat hulle dag en hulle week gevul sal wees met sukses. Liewe Here, ek bid dat hulle net die mooiste sal ontvang. Ek bid, liewe Here, om hulle voetstappe te rig waar hulle moet gaan. Ek bid in Jesus naam vir krag en vir wysheid in alles wat hulle gaan doen. Ek bid, liewe Here, dat hulle positiwiteit sal hê deur hierdie dag en deur hierdie week. Ek bid vir u goedheid en u guns om oor elke een te rus deur hierdie dag en week in Jesus naam. Vader, vir die wat môre 'n vakansiedag het, bid ek dat hulle lekker sal uitrus, goed sal uitrus en dan weer Woensdag met nuwe krag sal kan gaan werk. Vader, waar daar mense is wat nou al begin het met hulle vakansie, bid ek Here om hulle te beskerm as hulle bietjie weggaan, hulle veilig te hou en ek vra liewe Here dat hulle goeie rus sal inkry, dat hulle alles van hierdie jaar sal kan afskud en liewe Here, sodat hulle weer die nuwe jaar sal kan binnegaan met 'n volmoed, met nuwe krag, nuwe wysheid. En ek bid in Jesus naam dat die hand van seën oor elkeen sal wees. Vader, vir die wat verjaar hierdie week, bid ek dat hulle dag gevul sal wees met omgee, met boodskappe wat hulle sal oorweldig. Liewe Here, met alles wat net mooi is, bid ek dat hulle dag daarmee gevul sal wees. Vir die nuwe lewensjaar bid ek, liewe Here, dat hulle sal geseënd wees. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed. Ek bid vir goedheid en vir guns en genade in Jesus naam. Vir elke een wat hulle huweliksherdenking vier, sê ek vir u baie dankie dat hulle 'n voorbeeld is van 'n huwelik wat staande bly. Deur die storms, deur die uitdagings. Liewe Here, sê ek vir u dankie dat hulle nog vas staan. Here, ek bid in Jesus naam vir die nuwe lewensjaar, dat hulle net sterker en sterker en sterker sal word. Liewe Here, en dat die liefde en die omgee en die respek en die eenheid tussen mekaar net sterker en sterker sal word. Asseblief, Here. Vader, ek bid ook dat U vir elkeen met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Ek bid dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk sal opstaan môre met nuwe krag. Asseblief, Here, ek bid die hand van kalmte oor elke een tydens die nag. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke een deur hierdie dag en deur hierdie week. Ek bid vir veiligheid deur vanaand. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. 'n Lekker dag vir elke een, 'n mooi week vir julle. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle. Bye bye.